Ons gaan nou saam met Soekie en Eradicate sing. Die woord van God is lewend en die woord van God is waar. Is jylle reg, hier gaan ons. Die woord van God is lewend, ja die woord van God is waar. My Bijbel is die woord van God, sal het in my hart bewaar. By 'n nuwe reis waar ons gaan kyk hoe ons die Bybel beter kan verstaan. En vandag se eerste tema is hoe God fluister. Haai, hoe God fluister. Nou daar is op julle bladsy 'n memoriseringsvers wat ek vir julle neergeskryf het met prentjies. So ek wil graag hê kyk of jy daai 3 prentjies kan ontsyfer en skryf die woordjies onder dit neer. En dan leer ons die versie gaan nou saam. Pause die video en kyk of jy het kan doen. As jy hulp nodig het, vra vir mama en papa. Jy mag hulle vra. Ons begin weer in 3, 2, 1. Ek is seker dat julle daai versie kon ontsyfer. Psalm 119 vers 103 sê, hoe aangenaam is die woorde vir my. Dit is soeter as honing in my mond. Kom, sê dit saam met my. Ek wil vir jou hoor. Saam met my sê. Sê saam met my weer. Hoe aangenaam is die woorde vir my. Dit is soeter as honing in my mond. Mooi. Julle wonder seker nou, hoekom honing? Hoekom sê jy die woorde van die Bybel moet soos honing op ons mond wees? Wel, honing is die ding wat vir ons gezond opmaak, maar net so, dink aan 'n waffle. Hoe lekker is 'n waffle met stroop en honing op? Of hoe lekker is 'n kuitjie botter broodjie met honing op? Dit is goed en gezond vir ons. Nou net so, sê God, hy gee vir ons die Bybel as 'n awesome boek waardeur hy met ons praat. Hy sê vir ons die dinge, sodat ons meer en meer kan soos Jesus dinge doen. Want ons beste voorbeeld is Jesus. En ons moet meer en meer goeie dinge soos Jesus doen. En God vertel dit vir ons waar? In die Bybel. Daar is nou op julle blaaie so 'n prentjie wat julle moet kan gaan ontsyfer. Daar's eens en twee's op daai prentjie. Al die eens is die dinge wat jy moet swart maak en weg. Jy wil dit sien nie. En dan die twee's is die dinge wat ons lekker rooi gaan hê, want dit moet helder uitstaan. Dis die goed waarvoor ons moet leef. So gaan kleer in. Pos die video nou as jy dit nou wil inkleer. Anderste, doen dit na die tyd. Maar daar is 'n geheime prentjie, so het sal goed wees as jy het gaan gevinnig inkleer en kyk wat is die prentjie. Jesus het aan die kruis gesterf om al daai lelike dinge weg te neem. Alles wat ek en jy verkeerd doen, het Jesus vir ons kom help aan die kruis vir ons sondes kon sterf, sodat hy kom help ons dat ons nie meer moet doen nie, sodat ons meer en meer soos Jesus kan wees. Nou kom die volgende memoriseringsvers. As jylle in jylle boek kyk, is daar 'n plek waar daar 'n woordjie uitgelos is. En daar moet staan, as ons na Godse woorde luister en gehoorsaam, dan gaan dit na ons hartjies toe en dit word 'n swaard. Die Bybel sê in Hebreërs 4 vers 12, dat die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard. Soos Thor 'n hamer het,
Maar die hamer is net daar op die grond, beteken die hamer niks. Maar as God Thor die hamer optel en hy hou dit vast, dan het die hamer kracht. Nou net so jylle, as jylle jylle Bybel net in jylle kamer neersit en het leen net daar, is dit net een boek. Maar as jy die Bybel optel en jy lees die Bybel, dan raak die Bybel krachtig, want die woorde gaan na ons harkies toe. En dan is dit soos hun swaard. Die duivel gaan mag kom met sy leens. En hy gaan vir julle kom sê, maar jy is lelik, jy is lelik. Dan sê jy vir die duivel, pow! Die Bybel sê, God het alles goed en mooi gemaakt. Die duivel gaan kom en vir jou kom probeer sê, maar jy gaan niks kan doen nie, jy kan nie. Dan gaan jy sê, pow! Met God kan ek enig iets doen, met Jesus in my leven kan ek enig iets doen, sê die Bybel. Die duivel gaan kom en sê, maar papa en mama gaan hulle werke verloor en julle gaan arm wees en het gaan sleg gaan met julle. Dan gaan jy, pow! Want die Bybel sê, God sorg vir al sy kinders. So sien julle, as God sy woorde in jou hart het, dan is daar kracht in die woord van God. So julle, die twee memoriseringsverse het ek nou vir julle daar op 'n bladsy. Vra vir enig iemand in die huis om jou te help, om het uit te knip en plak het sommer teen jou kast hier, of sommer teen jou venster op, daar waar jy het kan sien elke oggend hierdie week. En kom ons leer die versies. Kom, sê dit gaan geweer saam met my. Wat is die eerste versie? Psalm 119 vers 103 sê, hoe aangenaam is die woorde vir my, soeter as honing in my mond. En wat is die tweede versie? Hebreërs 4 vers 12. Die woord van God is lewend en kragtig, skerper as enige swaard. So julle, kom ons sê dankie vir God, dat ons 'n Bybel kan hê, dat hy met ons praat, hy fluister soms selfs vir ons, en daai woorde dra krag, as dit in ons harte bly. Kom ons bid saam. Papa God, baie, baie dankie, dat ons die Bybel kan hê. Dankie, dat ons weet, dit is die woord van God, en dat dit vir ons help, en dat dit soeter as honing is vir my, dat dit lekker is om Bybel te lees, en dat ons weet, dat al kom Satan met al sy leens en alles, dat ons die woord van God kan gebruik, en vir hom sê, dis nie waar nie, maar die woord van God sê, dat ek is God se kind. Amen.